God se genade is groter as die skuldgevoel wat jy dra. Die Bybel sê in Klaagliedere 3 vers 22 tot 23: Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie vernietig is nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Kom ons peins daaroor voordat ons saam bid. As daar een ding is wat ons as Christene nog altyd as 'n waarborg gehad het, is dit die liefde van die Here en sy genade. Daardie twee dinge is reeds sedert die begin van tyd beskikbaar. En God het op geen stadium daardie aanbod teruggetrek nie. Die genade van die Here is vir ewig oorvloedig teenoor ons. Sy genade is oorvloedig op ons, oorvloedig op jou. Die Bybel sê vir ons dat die barmhartighede van die Here nooit tot 'n einde kom nie. Trouwens, die skrif sê hulle is elke môre nuut, elke môre vernuwe. En ek dink dit is nodig dat ons hierdie woorde hoor. Om die waarheid te sê, dit is nodig dat ons dit in ons kop kry, want om die een of ander rede lyk dit of ons as mense dink daar is 'n plek of drempel wat ons bereik waar die genade van God ophou werk of waar God dit eenvoudig alles terugtrek. Dit is een van die maniere waarop die duiwel ons vasgevang hou in siklusse van skuldgevoelens. Dit is een van die maniere waarop hy ons ver van die teenwoordigheid van God hou. Hy laat ons voel asof ons onvergeeflik is. Ons is almal bekend met die "ek het te ver gegaan" sê ding. Ons is bekend met daardie sinkende gevoel van vrees dat God ons nooit weer sal hoor nie. Dit is die misleiding van die duiwel. Dit is wat hy doen. Sy hoofdoel, totdat hy ons kan vernietig, is om ons ver weg van God te hou. Hoe verder hy ons van God hou, hoe makliker is dit vir hom om ons te vernietig, om ons pad met God te vernietig, ons geloof te vernietig en uiteindelik ons lewens. Een van sy wapens was nog altyd isolasie. Hy isoleer ons van die mense en die plekke wat ons die realiteit van God se liefde kan laat sien. En dan vul hy ons gedagtes met sy leuns. En omdat baie van ons reeds neerslagtig is weens skuldgevoelens oor wat ons gedoen het, laat ons hom toe. Ons laat dit toe. Eerder as om met God versoen te word, word ons situasie selfs erger as wat dit voorheen was. Want jy kan verseker wees dat as jy nie na God toe loop nie, jy na die duiwel toe hardloop. Jy doen presies wat hy wil hê. Wel, laat ek iets vir jou uitklaar voordat ons verder gaan. Jy kan nie te sleg of te vrot wees vir God om jou te red nie. Maak nie saak hoe ver jy dink jy gegaan het nie. Die genade van die Here is volkome in staat om jou terug te bring, jou skoon te was en jou te herstel. Daar mag dalk herinneringe aan die verlede wees, maar glo my as ek sê, die Here sal jou so deeglik was, dat selfs wanneer jy in die komende jare jou vorige sondes onthou, dit nie 'n tikkie skuldgevoel sal bring nie. Jy sal mense uit jou verlede kan leer en vir hulle sê, kyk wat God kan doen. Kyk hoeveel die genade van die Here kan bedek en weer regmaak. Ek wil ook hê dat jy vanoggend goed sal onthou, God sal jou altyd hoor. Hy sal altyd sy genade oor jou laat vloei. Hy sal jou altyd lief hê. Hy sal jou altyd vergewe. Solank jy met 'n opregte hart na hom toe kom. Dit beteken nie dat jy die genade wat hy bied kan misbruik nie, want glo my, jy kan nie. Jy kan nie vir God lieg en sê jy is berouvol as jy nie is nie. Hy ken jou hart, maar sy genade is altyd beskikbaar om jou te bedek wanneer jy met 'n skoon en suiwer hart na hom toe kom. Die Bybel sê in Psalm 103 vers 8: Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. 1 Johannes 1 vers 9 sê: As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hierdie is verse uit die Bybel wat vir ons 'n lewende versekering gee van God se genade en sy bereidwilligheid om ons altyd te vergewe. Ek wil ook hê ons moet na iets kyk voordat ons vanoggend aangaan: skuldgevoel self. Nou, skuldgevoel is die mees natuurlike reaksie wanneer ons teen God sondig. Wanneer ons nie in lyn met God is nie, wanneer ons teen sy woord gaan, word ons onmiddellik met skuldgevoelens gevul. Vir die van ons wat voel hulle het selfs groter sondes gepleeg, kan die gewig van daardie skuld swaarder wees. Maar weet jy dat skuldgevoelens nie van God afkom nie? Weet jy dat die duiwel skuldgevoelens in die gelowige se lewe as 'n wapen gebruik elke keer as ons daaraan vashou? Skuldgevoelens is nie van God nie, want wat skuld gee, is veroordeling. Dit bied nooit 'n uitweg nie en dit is nooit deel van wat God in sy woord leer nie. In plaas daarvan is wat ons as gelowiges moet voel, oortuiging. Wanneer ons iets verkeerd doen, moet ons so 'n sterk oortuiging in ons harte hê dat dit ons tot bekering dryf. Wanneer dit in skuldgevoelens verander, kry die duiwel 'n houvas op ons en begin hy ons oortuig van hoe die Here ons nooit sal vergewe nie, hoe hy nie die gewig van ons sondes kan dra nie. En eerlikwaar, ek kan my nie eers voorstel dat die Heilige Gees dit ooit aan iemand sal getuig nie. Kan jy? Verbeel jou net, die Here oortuig iemand dat hulle nou veroordeel is en nooit vergewe kan word nie. Dit is onmoontlik. Dit is waarom ons bewus moet wees van die vyand se stem. Ons moet ook bewus wees van die feit dat God se genade altyd groter sal wees as enige skuldgevoel wat ons dra. Maak nie saak hoe sleg jy dink dit is nie. God was reeds daar voordat jy gebore is. Hy word nie verniet die oue vandag genoem nie. Jy kan hom nie skok nie. Gaan vandag na hom toe en vra hom om genade vir jou te hê. Moenie toelaat dat daardie skuldgevoel jou terughou nie. Moenie toelaat dat die stem van die vyand jou in sonde hou nie. Wanneer 'n stem jou niks anders bied nie as om jou te vertel om weg te bly van God af, kan jy seker wees dit is vir jou vernietiging. Ek het in my lewe geleer dat elke keer as ek iets doen wat God nie behaag nie, dit baie beter vir my is om terug te hardloop na hom toe. Soms is dit nie maklik nie. Daardie skuldgevoel is steeds daar. Maar ek weet dat ek beter daaraan toe is om saam met hom as wat ek ooit saam met die duiwel sal wees. Ons kan onsself nie help tensy God self ons help nie. Hy weet jy kan baie dinge nie op jou eie oorkom nie. Om hom heeltemal uit jou lewe te verwyder omdat jy skuldig voel, is nie 'n plan nie. Gaan vandag terug na hom toe. Hardloop terug na hom toe. As jy weet jy is nou gereed om dit te doen, dan vra ek jou om saam met my te bid. Kom ons bid. Hemelse Vader, U het oor en oor gewys dat U vir my omgee. Dankie dat U my help om te sien dat ek nie op my eie hierdeur kon kom nie. Vader, U weet ek dra skuldgevoelens saam met my. U sien my hart, Here. Dit is nie rein nie en dit eer U nie soos dit moet nie. Ek het foute gemaak en dinge in my lewe toegelaat wat nooit daar moes gewees het nie. Ek het toegelaat dat sekere gewoontes, begeertes en stryd so diep wortel skiet dat dit begin voel het soos deel van wie ek is. Nou, Here, erken ek daar was tye dat ek nie geweet het hoe om daarvan los te kom nie. Ek het nie geweet hoe om weg te draai of hoe om na U terug te keer nie. Ek het vasgevang gevoel in wat ek geword het. Neergedruk deur skaamte en deur te weet wat reg is, maar steeds die verkeerde te kies. Ek was bang dat ek dalk te ver gegaan het vir U genade om my te bereik. Here, ek erken dat ek te lank swaar gedagtes gedra het. Ek het geluister na stemme wat nie u sin was nie. Ek het toegelaat dat skuldgevoelens u genade uitdoof en skaamte het my weggehou van die een wat my kon genees. Ek het probeer bid, maar soms het ek geen woorde gehad nie. Soms het ek te onwaardig gevoel om te praat, te veroordeeld om op te kyk na die hemel. Ek het gedink om stil te bly is veiliger as om eerlik te wees en dat dit makliker is om my afstand te hou as om oor te gee. Maar om weg te bly het my net leeg gelaat. Om weg te kruip het die duisternis swaarder laat voel. Om weg te hardloop het my net moeg gemaak. Nou besef ek dat om u te vermy nooit die antwoord was nie. Dit het my siel net seerder laat kry. Maar Here, ek kom na u met 'n nuwe begrip. My geloof voel broos, maar ek vertrou dat u genade steeds daar is vir my. Ek glo dat u gereed is om my te vergewe wanneer ek met 'n opregte hart kom. Ek weet u ontmoet my met medelee, nie verwerping nie. Selfs wanneer skuldgevoelens swaar voel, gaan u genade selfs dieper. So vandag vra ek dat u genade my sal bedek. Bewys asseblief genade aan my, Here. Was my, reinig my en vergewe my vir die sondes wat op my hart geweeg het en my gedagtes vertroebel het. Vergewe my vir wat ek doelbewus gedoen het en vir wat ek sonder dink toegelaat het. Vergewe my vir elke keer wat ek toegelaat het dat sonde wortel skiet. Vergewe my vir die oomblik toe ek duisternis gekies het, terwyl U my na die lig geroep het. Vader, ek vra U om elke verslawing te breek wat my vasgevang hou. Wat ook al my vasgevang hou in skuld en sonde, laat dit nou sy houvas op my verloor in die naam van Jesus. Maak elke stem stil wat vir my sê, ek kan nie verander nie. Verwyder alles wat besit geneem het van my gees, liggaam, begeertes, gewoontes of privaat lewe. Here, ek wil nie net 'n bietjie vryheid of 'n kort breek hê nie. Ek vra vir ware verlossing. Gee my vryheid wat diep binne in reik, wat my begeertes verander, wat herstel wat die sonde gebreek het en my help om weer saam met U te wandel. Vader, in die naam van Jesus, vra ek dat U my sal bevry van elke ongesonde verhouding wat hierdie lewenstyl laat groei het. Neem my asseblief weg van vriendskappe wat my van U afstoot. Verwyder my uit plekke wat dit vir my moeiliker maak om te verander. Help my om situasies te vermy wat my gees verswak en dit maklik maak om kompromieë aan te gaan. As daar enige iets binne in my is wat my na hierdie lewe kan teruglei, wys dit asseblief vir my en neem dit weg. Neem elke verborge begeerte na sonde weg. Verwyder enige liefde wat ek het vir dinge wat my seermaak. Breek elke geheime band wat ek met die duisternis gemaak het. Moenie dat ek vashou aan enigiets wat my benadeel nie. Here, ek vra U om my te bevry van elke leuen wat die vyand oor my gespreek het. Ek bring vir U elke gevoel van skuld, elke gedagte wat sê ek is te ver heen en elke beskuldiging wat my in my verlede laat vassit. Openbaar asseblief hierdie leuns vir wat hulle is en laat my die waarheid sien. Herinner my hart vandag dat U genade groter is, dat die kruis van Jesus steeds genoeg is en dat ek nie bedoel is om onder veroordeling te lewe nie. Help my om in bekering, vryheid en genade te wandel. Ek laat vaar skuldgevoelens in my verstand en in my lewe. Ek kies om nou in die vryheid te staan wat Christus my gee. Ek aanvaar U vergifnis, U genade en die herstel wat net U kan bring. Van hierdie dag af verklaar ek dat ek versoen is met die Here en Verlosser. Ek vra vir die genade om sterk te staan in u woord, om vas te hou aan hierdie nuwe vryheid en om getrou te bly aan hierdie nuwe toewyding. Asseblief, Here, moenie dat dit net 'n verbygaande oomblik wees nie. Laat dit 'n werklike draaipunt in my lewe wees. Help my om nie net jammer te voel oor my sondes nie, maar om dit agter te laat. Help my om nie net vir genade te vra nie, maar om op 'n manier te lewe wat wys dat ek die genade wat U my gegee het, waardevol ag. Leer my om naby U te bly. Leer my om lief te hê wat goed en heilig is. Help my om te kies wat reg is, selfs wanneer dit moeilik is. Herinner my om vinnig na U terug te keer wanneer ek swak voel. Laat my lewe die verandering toon wat net U Gees kan bring. Here, ek dank U vir alles wat U in my lewe gedoen het. Ek dank U vir hierdie woord en vir verhoorde gebede. Ek dank U dat U elke las van skuld uit my lewe verwyder het. Ek dank U vir U genade, medelee en onfeilbare liefde. Dankie, Jesus. Ek bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek hoop jy is bemoedig en geseën deur hierdie gebed. Ons bid dat al die seëninge wat in hierdie gebed verklaar is, op jou lewe sal wees in die naam van Jesus. Mag die vrede van ons Here Jesus Christus nou en altyd met jou wees.